Ons hemelse God en Vader, vandag bid ons vir die kinders van Manenberg. Ons vra dat U die kinders van Manenberg sal seën met goeie liggaamlike, verstandelike en geestelike groei en ontwikkeling. Dat jong seuns hulself sal weerhou om by bendes aan te sluit. Dat mishandelde en verwaarloosde kinders innerlike genesing sal vind. Dat die moeders, vaders, stiefvaders, stiefma's, grootouers, tannies en ooms, saamwoonmaats van ouers en ander versorgers, sal ophou om die kinders in hul sorg te mishandel. Dat alle liggaamlike, emosionele, woordelike en seksuele misbruik van kinders sal ophou. Dat kinders daarvan sal weerhou om mekaar by die skool te boelie. Dat kinders nie verkeerdelik deur sosiale media en ander internet- en selfoongebruik beïnvloed sal word nie. Dat kinders mekaar sal respekteer. Dat kinders nie meer ongevoelig vir ander kinders se gevoelens sal wees nie. Dat geskorste leerders wat 'n kans kry om terug te keer skool toe, dit sal doen. Dat ouerlose en pleegkinders die huisondersteuning sal kry wat hulle benodig. Dat kinders hul ouers sal gehoorsaam en respekteer. Liewe Here, ons vra dat ons kinders sal ophou om stokkies te draai en gereeld skool toe sal gaan. Dat tienerswangerskappe in ons omgewing aansienlik verminder sal word. Dat alle leerders respekvol teenoor hul onderwysers sal wees. Dat alle leerders laerskool en hoërskool sal voltooi. Dat geen leerders skool vroeg sal verlaat nie. Dat kinders met lees, skryf en ander leerprobleme die remedierende en spesiale opvoedkundige aandag, ondersteuning en hulp sal kry wat hulle benodig. Dat skole nie teen sommige leerders weens hulle swak skoolprestasie sal diskrimineer nie. Dat alle dwelmsmokkelary binne en buite skoolhekke gestaak sal word. Dat onderwysers sukkelende leerders vinnig en deeglik sal identifiseer en help. Dat daar meer mentors vir die jeug sal wees wat goeie leiding en rigting kan bied. Dat meer geestelike beradingshulpbronne aan kinders beskikbaar gestel sal word. Dat ons kinders sal leer hoe om tot U te bid, o God, en hoe om die Bybel te lees van 'n baie jong ouderdom af. Ons vra, o Vader, dat meer beurse en geld beskikbaar gestel sal word vir leerders om verder te studeer aan 'n opleidingsentrum of universiteit, wanneer hulle klaar is met hul skoolopleiding. Dat kinders en tieners nie meer sal toegee aan groepsdruk om verkeerde dinge te doen nie. Dat kinders, veral tieners, Jesus Christus as hul Here en Verlosser in die dae van hul jonkheid sal aanneem. Dat kinders 'n liefde sal ontwikkel om na die huis van die Here te gaan, en dit sal geniet om weekliks Sondagskool, jeug en ander kerkdienste by te woon. Ons vra al hierdie dinge in die kragtige naam van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Laat asseblief U volmaakte wil in Manenberg geskied. Amen.